Sal ons nie? 2 Kronieke 7 vers 14 sê: As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my teenwoordigheid opsoek en terugdraai van hulle verkeerde paaie, sal ek self uit die hemel hulle hoor. Ek sal hulle sonde vergewe en hulle land genees. Rondom die draai van die millennium het 'n groot gebedsontwaking begin. Duisende Christene het deelgeneem aan Jesusmarse of stadions volgemaak vir gebedsgeleenthede. Die wêreldwye dag van gebed het in 2010 deelnemers gehad uit elke land van die wêreld. Gelowiges het begin deelneem aan sogenaamde prayer walks, gebedskettinge, 24 uur gebedsgeleenthede en vasdae. Sedertdien roep die kerk eendragtig na God vir die wêreld wat dit nodiger het as ooit. Ons wêreld is tans meer onseker en goddeloos as ooit. Miljoene het hulle geloof prysgegee. Oorloë en epidemies woed, volke word deur politiek gepolariseer, Christene word steeds vervolg, 'n klimaatkrisis heers. Sal God se kinders nie na hom roep nie? Ja, ons sal. Kom ons bid saam. Hemelse God, oorloë en gerugte van oorloë, rampe, epidemies, die groot afvalligheid, die liefde wat verkoel. Dit alles klink soos Bybelse taal. Wat gaan aan? Help my om vir hierdie wêreld in te tree. Dis nodiger as ooit. Amen. Die Here seën jou.